Ek gaan ons die laaste ry doen. Ons gaan die laaste ry in wit doen. So daar waar jy jou slip stitch gemaak het van die vorige ry, maak jy 3 kettingsteke, dit tel as jou eerste lang been. Dan reg langs dit is dit waar jy die dubbele lang been gemaak het. Daar maak jy ook 'n lang been. Dan is ons nou by die eerste petal. In die eerste petal maak jy in die eerste 3 bene maak jy in elk net 'n lang been. In die vierde been maak jy 'n lang been, 'n kettingsteek en 'n lang been. En dan maak jy weer in die laaste 3, maak jy weer 3 lang bene. So jy maak 3 lang bene. Dan maak jy 'n lang been, 'n kettingsteek, 'n lang been. Dan maak jy weer 3 lang bene. Dan maak jy daar waar daai dubbele lang been is, maak jy daar ook 'n lang been. Volgende petal maak jy weer 3 lang bene. En in die vierde been maak jy 'n lang been, 'n kettingsteek, 'n lang been. En dan maak jy weer 3 lang bene. So jy gaan dit 5 keer doen, tot al 5 kante gemaak is. Nou as jy nou al 5 kante klaar is, dan lyk jou blokkie so. Ons vyfhoek, hy het 1, 2, 3, 4, 5 hoeke. So, daar is, ek gaan nou vir julle wys hoe maak ons 'n vierkant.